Maar afdelen want ik gevoel dat daar voor ons meer waaie onderwerpe gegeven word. En mijn afdeling B was het maar lekker om nie net wat die gewoonte te skryf soos die dialoog en die agenda die doelen nie. So daar was baie meer brewe waar ons geskryf. Ja. Daar was soos lekker onderwerpe en so aan, maar nie so divers soos wat ek gedink het dit gaan wees nie. En afdeling B was vir my bietjie anders, niks moeilik nie, maar net goed wat ek nie verwag het nie. Van my kant was die vraag ook baie maklik geweest. Op 'n manier dat het amper elementair was, teenoor wat ek gewoond is. Baie van die onderwerpe wat ons gehad het, was amper al, soos nie kon eindelijk te veel daaroor geskryf het, so het was amper al, dit is 'n baie oop ding, maar en het ek het gevoel, het was het elementair geweest. Maar soos in afdeling 2 was ek ook weer bly geweest, want hulle het 'n bietjie ander vrae gevra, soos 'n mens kon nie net, want het is gewoonlik 'n dialoog en 'n speech wat of iets wat mens moet skryf, en nou kon jy nou vir eens 'n brief of ietsie wat beter was. En het was het, ja, maar verder oor die vrae, dit was anders geweest hierdie keer, wat ook al 'n goeie ding is, maar ja. In terme van hoe julle kreatiwiteit half opwek, hoe doen julle dit? Ek gaan weer na jou toe gaan. Ek vat gewoonlik goeders wat met my in die verlede gebeur het en skryf my 'n storie daaroor. Ek luister, soos as ek Afrikaans skryf, luister ek al die Afrikaanse musiek waarvan ek hou en ek luister nogals gedigte en soos podcasts en sulke goed om verskillende idees op te wek en ja, dan. Soos wat? Ek dink nie ek mag die band se naam sê dit. Ek luister FBK en nee.